Kom lees vandag saam met my Johannes 20 vers 11 tot 18. Maar Maria het buitekant by die graf staan en huil terwyl sy huil het sy vooroor na die graf toe gebuk en twee engele met wit klere aan haar sien sit waar die liggaam van Jesus gelê het een waar sy kop en een waar sy voete was. Hulle sê toe vir haar Vrou waarom huil jy? Sy antwoord hulle Hulle het my Here weggevat en ek weet nie waar hulle hom neergeleg het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en hom daar sien staan, maar nie besef dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar: "Vrou, waarom huil jy? Wie soek jy?" Sy het gedink hy is die tinier en sê te vir hom: "Meneer, as u hom verwyder het, sê vir my waar u hom neergeleg het en ek sal hom wegneem." Jesus sê vir haar: "Maria." Sy het omgedraai en in Hebreeus vir hom gesê: "Rabuni." Dit beteken leermeester. Jesus sê vir haar: "Moenie my langer vashou nie, want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie." haar gaan na my broers en sê vir hulle ek vaar op na my vader en julle vader en na my God en julle God Maria Magdalena gaan vertel toe aan die disippels ek het die Here gesien en dat hy hierdie dinge vra gesê het Simon Petrus en Johannes het in die graf ingegaan en daardie linnedoeke gesien lê maar Maria so lees ons in vers 2 is steeds onder die indruk dat die liggaam van Jesus gesteel is weggeneem is En daarom bly sy buitekant by die graf staan en huil. Sy is bitterlik hartseer. En op 'n stadium kyk sy in die graf in sy buik vooroor en sy kyk daarin en sy merk nie op dat die linnedoeke daar lê nie, maar sy sien iets anders, iets baie spesiaals wat nie daar was toe Johannes en Simon Petrus daar was nie. Sy sien twee engele daar sit en hulle het wit klere aan wat vir ons onmiddellik sê dat hulle van die hemele afkom en waarskynlik ook onmiddellik vir Maria sê hierdie twee mans want dit is hoe die engele dikwels aan mense verskyn het as jong mans hulle kom van die hemele In Matteus en, en Markus lees ons byvoorbeeld dat hulle klere blink en skitter so sy moes onmiddellik geweet het hierdie is engele van God En hulle sit daar waar die liggaam van Jesus gelê het een waar sy kop en een waar sy voete dan was In daardie tyd In die graf self was daar baie keer uit die klip, uit die rots 'n tipe bankie uitgekap sodat die lyke daarop kon lê. En dis waarskynlik wat hierdie geval was. Die liggaam van Jesus het op een van daardie bankies gelê en so kon die twee engele dan daar sit waar Jesus se liggaam was. Hierdie twee engele wat so sit op hierdie rotsbankie laat ons onmiddellik dink aan iets anders in die Bybel, veral in die Ou Testament. Dink terug aan die Ou Testament aan die verbondsark maar daar in die tabernakel in die allerheiligste gestaan het die verbondsark wat dan die die wet ingehaat het en die staf van haar Aaron die kruik met manna en bo op die verbondsark was die verzoendeksel en ons lees in die Ou Testament dit word ook die genadetroon genoem en bo op die genadetroon hierdie verzoendeksel wat van goud gemaak is was daar dan ook twee gerubs twee engele wat so hulle vlerke na mekaar toe uitgesprei het, na mekaar toe gekyk het. En dan lees ons in die Bybel dat hierdie plek hier in die middel tussen die twee geribs, dis daar waar die Here se naam van uitgaan. Dit is die dis die genadetroon. Dis daar waar die Here se sy troon simbolies hier op aarde is. Dis daar waar die hoëpriester ook een keer 'n jaar na toe gaan om die bloed te spinkel om genade te vra om vergifnis te vra. Nou sien ons hier hoe word die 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 bankie, die rotsbankie waarop die liggaam van Jesus gelê het, word as dit ware die genade troon. Daai plek waar Jesus nou opgestaan het uit die dood. Die versoendeksel, die verbondsark het in die Ou Testament beteken dat God teenwoordig is. As die verbonds ark as die versoendeksel daar was, dan weet jy die Here is hier dan kan ons in die oorlog ingaan dan kan ons baklei want die Here is met ons die Here is in ons midde en nou sien jy amper daai selfde gedagte hier in die graf die liggaam het opgestaan maar hier het iets allerheiligs gebeur die Here was hier aan die werk sy troon is hier iets van sy troon is hier want die engele is hier net soos met die verzoendeksel wat die gerubs daar was hier sien ons die Here was hier aan die werk want hier is engele hier by die graf die Here is hier Die Here is in ons midde. Die Here het opgestaan, hy's nie weg nie, hy is hier. En dan vra die engele vir Maria 'n interessante vraag want dit is nie 'n vraag sodat hulle inligting kan bekom nie. Hulle vra die vraag vir Maria sodat sy inligting kan bekom. Hulle wil nie weet hoekom sy huil nie. Hulle weet waarskynlik hoekom sy huil. Hulle wil weet of sy weet waarom sy huil. En daarom vra hulle vir haar: "Vrou, waarom huil jy?" Weet jy waarom jy huil? Weet jy dat daar nie 'n rede is om te huil nie dat hy opgestaan het uit die dood. Waar is jou belydenis van die opstanding uit die dode? Weet jy dan nie dat hy vir Lazarus uit die dood opgewek het nie? En was jy dan nie daar nie het jy dit nie gesien nie? Waarom huil jy? Dis tog 'n tyd van blydskap. Maar sy antwoord en sy reken maar die liggaam van Jesus is weggeneem, hy's gesteel en daarom huil sy, daarom treur sy. In dieselfde oomblik sien sy iemand agter haar staan. En aangesien die graf in 'n tuin was, soos ons gelees het in die vorige verse, maak sy die afleiding dat die man wat daar agter haar staan is die tuinier. En so erken sy nie direk wie agter haar staan nie. Dis niemand anders nie as haar Here, die Here Jesus Christus, die een wat opgestaan het uit die dood, maar sy sien dit nie. Sy besef dit nie, sy erken hom nie. Miskien is sy so gefokus op dit wat sy hier voor haar sien, die twee engele wat daar sit, Dat sê net nie nou aandag gee aan die 1 uur agter haar nie. Miskien is dit nog 'n bietjie donker, sy kan nie mooi sien nie. Miskien is sy net so hartseer dat sy net nie mooi kan sien en kan dink nie sy's totaal en al so so moedeloos, so hartseer, so stukkend. Maar dis Jesus. En hy vra vir haar 'n soortgelyke vraag as hy engele, maar hy brei uit. Vrou, waarom huil jy? So het die engele ook gevra en hy vra ook wie soek jy weer eens Jesus weet presies wie sy soek en Jesus weet presies waarom sy hyel maar die vraag is nie sodat hy inligting kan bekom nie dis vir haar ah, wie soek jy watter tipe middelaar soek jy weet jy dan nie wie die Here Jesus Christus is nie soek jy die een wat dood was hy het opgestaan hy is in ons midde hy is hier hy's by jou hy staan hier by jou hy's nie weg nie hy het uit die dood uit opgestaan Maria kom nog steeds nie tot insig nie. Sy het nog steeds hierdie kleine verwagting van wie Jesus is en sy vra vir die tiennier as dit vir een of ander rede dalk jy is wat die liggaam van Jesus verwyder het, asseblief gee vir my die liggaam terug sodat ek 'n tweede begrafnis kan hou. En so lei ons weer eens af soos uit vorige verse uit die boek Johannes dat Maria wel uit 'n welgestelde familie kom wat sy die geld gehad het om so begrafnisse te hou. En daarom sê sy ek is bereid om dit te doen. Ek is bereid om deur dit alles weer te gaan. Gee asseblief net vir my terug die liggaam sodat ek kan rou en treuer oor my Here wat weg is. Maar dan hoor jy hoe die goeie herder een van sy skape op haar naam roep, Maria. En onmiddellik erken sy hom en sy weet presies wie sy is, wie hy is. En sy sê, "Leermeester, Raboni waarskynlik val sy vooroor en sy gryp hom vas aan sy voete en sy klou vas aan hom. Maar Jesus antwoord haar: Moenie my langer vashou nie. Een van die moeiliker verse in die Bybel om te verklaar. En die rede wat Jesus daarvoor gee is want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie. Dis die rede waarom hy vra: "Sê moenie my langer vashou nie." Nou hier's baie verklaringe gegee vir hierdie vers. Maar hier is wat ek dink Jesus hier vir Maria sê. Hy sê vir haar moenie aan my vasklou asof ek weer weg gaan nie. Moenie aan my vasklou asof ek weer dood kan gaan nie, want ek gaan nie. Moenie aan my vasklou asof jy hopeloos en wanhoopig is nie. Ek is die opgestaanne Here, ek is hier by jou en ek is hier om te bly, ek het oorwin. En hier is nie meer my lydingsuur nie, hier is my verheerlikingsuur. Ek gaan opvaar na my Vader. Jy het so, dars natuurlik nog steeds hierdie intieme verhouding tussen Jesus en sy disippels. Dis uit die aard van die saak daar, maar dit het nou verander. Want Jesus is nie dieselfde as voor sy opstanding nie. Hy is nou in sy verheerlikte liggaam. Hy is die opgestaanne Here. Hy gaan opvaar na die Vader as koning oor die heelal. En dit is die boodskap wat Maria moet bring. Sy moet gaan na soos Jesus sê Jesus se broers en daarmee word die vrouens ook ingesluit. Gaan na my volgelinge, gaan na die disippels en sê vir hulle: My Vader is nou ook julle Vader en dis waarin ek opvaar. Die Here sê my God is nou ook hele God. En sy God en sy Vader is juis ons God en ons Vader omdat Jesus opgestaan het uit die dood, die prys betaal het en oorwin het. En dis die boodskap wat Maria gaan vertel aan die disippels. Kan jy jou indink hoe dit moes wees toe hulle dit gehoor het? Ek het die Here gesien, sê sy vir hulle. Hier's 'n vrou, 'n vrou in die Joodse kultuur wat destyds haar woord is dikwels as onbetroubaar beskou, maar die Here besluit en beskik dit so dat sy wat in daardie samelewing destyds as as minder beskou is, sy is die een met die grootste wonderlikste nuus hy het die Here gesien, hy het opgestaan uit die dood. En sy het hulle ook vertel dat hy gaan opvaar na sy Vader. Sy God is ons God, sy Vader is ons Vader. Dis die eerste boodskap wat die mense gehoor het na Jesus se opstanding. En is dit nie die wonderlikste boodskap wat daar is nie? Miskien kan ek jou ook vandag vra, jy gaan dalk deur 'n 'n moeilike tyd, 'n hartseer tyd, 'n uitdagende tyd. Ek sien op die vraag wat hier aan Maria gevra is, waarom huil jy? Wie soek jy? En ek vra nie daai vraag om inligting noodwendig te bekom nie, ek vra die vraag sodat jy tot insig kan kom. Waarom huil jy? Is dit dan nie 'n tyd vir blydskap omdat ons Here opgestaan het uit die dood nie? Wie soek jy? Watter middelaar soek jy? Watter Messias soek jy? Weet jy dan nie dat ons 'n Here het wat die dood oorwin het nie? Weet jy dan nie dat hy nie meer weg is nie, maar dat hy hier is. Hy is in ons midde. Hy het opgestaan uit die dood. Hy gaan nie weg nie. Hy het oorwin. Hy het triomfeer. Hy sit aan die regterhand van die Vader. Nou is sy God ons God. Sy Vader is ons Vader. Mag daardie boodskap jou vandag ook troos. Ons se Vader wat in die hemel is, troos ons vandag met hierdie blye boodskap van u opstanding uit die dood. Ons dankie dat ons U mag aanroep as ons God en Vader. En Here, dankie dat ons deur die geloof ook deur ons geloofsog ook U, die, die Here, mag sien, soos Maria U ook gesien het en mag weet: Rabbi, Here, U het opgestaan. U is met ons. U is nie weg nie. U is hier deur U Heilige Gees. Amen.